Ek is God die Almachtige, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Liefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van Christus Jezus ons Here, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here saam en sing gesang 249, gesang 249. Ons gaan daarvan saam sing vers 1. En dan ook vers 3 en 4, die Seun word mens in ons gebroken wereld, kom vestig hy sy koningsheerskappy en hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het, hy bring weer hoop en redding, ook vir my, en dan ook vers 4, hy maak ons deel van al die grootse werke en wat daarop volg. Vers 1, vers 3 en vers 4, gesang 249. As ek neerbied wonde en al die werke elke dag aan skou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe het het elke dag so onderhoud, dan moet ek juich, my Redder en my God, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik eer, die grote naam. Die Seun word mens in ons gebroke wereld, kom vestig hy sy koningsheerskappy, hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het, hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juich, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik eer die grote naam. U maak ons deel van al die grootse werke, U laat ons bid, Heer, dat U ryk mag kom, en kom U weer in heerlikheid op wolke, maak U volkom en niet U eiendom. Dan moet ek juist my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik eer die grote is ons gaan luister na die weergawe van die wet van die Here uit Leviticus 19. En daar lees van vers 1 tot 4 en dan weer van vers 11 tot 18 die wet van die Here. Daarna bely ons skuld voor die Here uit Psalm 38 vers 1. Na die geloofsbelydenis ook vers 17. Psalm 38 vers 1
na die wet, vers 17, na die geloofsbelijdenis as uitbreiding daarop. Leviticus 19, van vers 1 tot 4 en vers 11 tot 18, verder het die Heere met Moses gespreek en gesê, spreek met die hele vergadering van die kinders van Israel en sê vir hulle, heilig moet julle wees, want ek, die Heere julle God, is heilig. Elkeen moet sy moeder en sy vader vrees en my Sabbat te hou, ek is die Heere julle God. Begeef julle nie tot die afgode en maak vir julle geen gegote gode nie, ek is die Heere julle God. Van vers 11 af, julle mag nie steel nie en julle mag nie lieg nie en julle mag die een die ander nie bedrieg nie en julle mag nie vals sweer by my naam en so die naam van jou God ontheilig nie, ek is die Heere. Jy mag jou naaste nie verdruk of beroof nie. Die dagloner se loon mag by jou tot die naaste tot die môre toe nie bly nie. Jy mag 'n dowe nie vloek nie en voor die blinde geen struikelblok lê nie, maar jy moet jou God vrees. Ek is die Heere. Jy mag geen onreg doen in die gereg nie. Jy mag vir die geringe nie partydig wees nie en nie aansienlik in die voortrek nie. Met geregtigheid moet jy oor jou naaste oordeel. Jy mag nie as 'n kwaadspreker onder jou volksgenote rondloop nie. Jy mag nie teen die lewe van jou naaste optree nie. Ek is die Heere. Jy mag jou broer in jou hart nie haat nie. Jy moet jou naaste vrymoedig berisp, sodat jy om sy ontwil geen sonde op jou laai nie. Jy mag nie wraakgierig of haatdraand teenoor die kinders van jou volk wees nie, maar jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Heere. Straf toch niet een ongenade, mijn misdaden, Heer, verdra mij met geduld. Wil toch niet een toorn ontsteek niet, en ik wreek niet op mijn zonde en zonde schaam. Liefde Romeine 3 vers 23 sê, want allemaal het gesondig en het ontbreken aan de heerlijkheid van God. Die genade van God word bygevoeg in vers 24, wat sê, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig, die verlossing wat in Jesus Christus is. En elkeen wat is met die ware berouwer sy sonde en in oprechte geloof sy toevlug neem na die Heere Jesus Christus, as sy enigste saligmaker en verlosser, verkondig die woord van God vergifnis van sonde. Maar en elkeen wat die genade van die Heere verwerp, verkondig die woord ook dat die toorn en die straf van God op hom sal bly, solank hy na die sonde bly voortleef. Liefdes, kom ons bely ons geloof, spreek elkeen in die hart die apostoliese geloofsbelydenis saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Al my Heer in hierdie lewe nie begewe, wees nie ver van my gebed, hoor die roepstem van een lyde, o bevry. Dit is die woord van die Here spreek tot ons vanoggend uit Genesis 2
in Genesis 3. Genesis 2 gaan ons net twee versies saam lees, vers 16 en 17. In Genesis 3 van vers 14 tot 24. Jy sal sien, ons lees dan nie die sondeval gedeelte wat handel oor die sondeval, die eerste gedeelte van hoofdstuk 3 nie, ons gaan wel daarna verwys, terwille van tyd, lees ons wel van vers 14 af, maar die focus val op die effect van die sondeval, nie so seer op die sondeval self nie, maar dis uit die aard van die saak onlosmakelijk verbind, so ons gaan terug verwys na 'n paar van die verse, wat ons nie lees nie, maar Genesis 2 vers 16 en 17, ons gaan eers saam lees en dan sal ons saam bid. En die Heere God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Hoofstuk 3. Die mens het natuurlijk daar die opdrag nie gehoorsaam nie, van die boom geëet in sonde geval, die Heere roep na die mens, Adam antwoord, en hy verduidelik dat hy skaam was, dat hy agtergekom het, dat hy naak is, en dat hy daarom weggekruip het vir die Here. En die Here begin hierdie gesprek met die mens, en uiteindelik lees ons die effect van die sondeval, van vers 14 af, toe sê die Here God aan die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek, onder al die vee en al die diere van die veld, op jou buik moet jy suil, en die stof moet jy eet, al die dae van jou lewe. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad, hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. My vrou het hy gesê, ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap, met smart sal jy kinders baar, en na jou man sal jou begeerte wees, en hy sal oor jou heers. En aan die mens het hy gesê, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou, en van die boom geëet het, waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie, vervloek is die aarde om jou ontwil, met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe, ook sal dit vir jou dorings en distels voortbring, en jy sal die plante van die veld eet. En in die sweet van jou aangezicht sal jy brood eet, totdat jy terugkeer na die aarde, want daaruit is jy geneem, want stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. En die mens het sy vrou Eva genoem, omdat sy moeder geword het van alles wat lewe, en Heere God het vir die mens en sy vrou rokke van vel gemaak, en hulle dit aangetrek. Toe sê die Heere God, nou die mens geword soos een van ons, deur goed en kwaad te ken, as hy nou maar nie sy hand uitsteek en ook van die boom van die lewe neem, en eet en lewe in ewigheid nie. Toe stuur die Heere God om weg uit die tuin van Eden, om die grond te bewerk waaruit hy geneem is. So het hy dan die mens weggedrywe, en gerubs aan die ooste kant van die tuin van Eden laat woon, met die swaard wat vlam en flikker, om die toegang tot die boom van die lewe te bewaak. Ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dankie dat ons vanoggend weer kan by mekaar kom en dat ons met brandende harte vir die evangelie kan by mekaar kom, al is dit koud buite en ons dankie vir die wonderlike voorreg om in diens van U te kan staan en tot U te kan sing en ons lof en ons aanbidding aan U te kan bring. En dat ons in hierdie wonderlike posisie geplaas is deur ons Here Jesus Christus, dat ons toegang het om tot U te kan bid. En dat U tot ons spreek deur die woord en deur die gees in ons hart te werk om te aanvaar wat daarin staan, om onsself te onderwerp aan wat daarin staan en die gesag daarvan te erken oor ons lewens. Ons lewe in 'n wêreld waar mense so moeilik gesag oor hulle wil erken, waar mense God wil wees in hulle eie lewens, dat ons die voorreg kan raak sien daarin, dat ons kan raak sien daarom dat dit 'n wonderlike voorreg tot voordeel van die mens is om die gesag van God oor sy lewe te aanvaar, is die werking van die Gees en ons dankie daarvoor. Ons wil bid dat U tot ons sal spreek vanoggend deur die woord, ons wil bid dat U nie net sal spreek tot ons verstand nie, maar ook sal spreek tot elkeen van ons hart, dat ons kennis neem van die effect van die sondeval in ons lewens en van ons sondige natuur, en dat ons sal kennis neem van hoe U die een is wat uiteindelik van U kant af die verbond in stand gehou het, hoe hierdie een is wat genade bewys het, en hoe hierdie een is wat uiteindelik voorsien het in ons diepste behoeftes, en ons verlos het van die dood, elkeen wat glo in die Here Jesus Christus, en elkeen wat uitverkies is voor die grondlegging van die aarde af. Ons dankie daarvan, ons bid dat U tot ons sal spreek,
dat elkeen van ons een zwakke dienstknecht en dienstmaagde bereid sal wees om te luister. Ons bid het alles in die naam van ons Heer Jezus Christus alleen. Amen. Liefde gemeente van ons Heer Jezus Christus, ons het hierdie reeksie begin deur te gaan kyk na Genesis 15. Ek gaan dit ook net so vinnig herinner. Genesis 15 gekyk na die formele instelling van die verbond wat God ingestel het met Abraham. Genesis 12 en 15 en 17 het ons gesien, die verbond is een bloedverbintenis deur God ingestel. Die verbond is een verbintenis met ander woorde tot lewe en dood, wat soeverein ingestel word deur God van sy kant af. En in daardie verbond maak hy sekere beloftes en stel hy sekere eise. Die beloftes van die verbond sien ons Genesis 12, 15 en 17, dat God aan Abraham beloof dat hy een groot nageslag sal hê, soos die sterre van die hemel, dat hy een land sal ontvang waarin hy kan leef in hierdie verhouding met God en hom kan dien, dat hy geseën sal word. En dat in hom al die nasies, al die geslagte van die aarde geseën sal word en dat geseën sal word wie hom seën en vervloek sal word wie hom vervloek. En dat hy vir Abraham sê, jy kan in verhouding met my lewe, ek sal vir jou God wees, en jy moet vir my volk wees. Maar hy stel ook sekere eise in die verbond. Dis 'n bloedverbintenis deur God ingestel, waarin hy beloftes maak en eise stel. En die eise, sien ons in Genesis 17, sê hy vir die mens, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Met ander woorde, hou my verbond. Met ander woorde, wees gehoorsaam. God eis gehoorsaamheid. In verlede week het ons gaan kyk na hoe ten spyte van die feit dat die verbond formeel eers ingestel is met die hele ritueel en ceremonie wat plaasgevind het in Genesis 15, dat al die elemente van haar die verbond reeds teenwoordig was in Genesis 1 en 2 met die skepping. Met ander woorde, dat God, toe God die mens geskep het, dat hy hom geskep na sy beeld en na sy gelykenis, wat beteken uiteindelik dat die mens in staat is om verhoudings te handhaaf. Dat die mens een verhoudingswese is, soos God een verhoudingswese is, en dat die mens daarom in verhouding met God kan lewe, dat God vir hom een God kan wees en die mens vir hom een volk kan word. Die verhouding element is daar. Genesis 1 vers 28 sê dat God die mens geseën. En hy het hom geseën in al hierdie opsigte, in die huwelik en in die arbeid wat hy kan verrig en in die sabbatsrus, en daarin dat die Here vir hom voorsien alles wat hy nodig het om van te leef. Die seën is daar. Die element van die nageslag is daar, Genesis 1 vers 28, is die Here sê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Die Here maak het nie net vir die mens moontlik om 'n groot nageslag te verwek nie, hy gee hom die opdrag om dit te doen. Dis daar. En uiteindelik, die land, in Genesis 1, 2 vers 15, sê, stel die Here vir Adam in hierdie land, in hierdie Eden, tuin van Eden, wat hy vir hom geskep het, en hy sê, hier is die ruimte waarin jy kan lewe in hierdie verhouding met my, hier is die ruimte waarin jy hierdie seën van my kan beleef, hier is die ruimte waarin jy hierdie nageslag kan verwek, en hier is die ruimte waarin ek jou seën, en waarin ek jou onderhou. So al die elemente van die beloftes van die verbond is daar, en daarna het ons gekyk verlede week, maar die element van die eise wat God stel in die verbond is ook daar, want in Genesis kry ons 'n opdrag. Vers 16 en 17, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van kennis, goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Nou voordat ons kyk na die effek van die sondeval, is het belangrik om eers te gaan kyk na die opdrag wat die Here gee, want in hierdie opdrag is daar sekere implikasies wat gemaak is, en sekere implikasies waarvan ons moet kennis gee, want is ernstig. En die eerste implikasie van die opdrag wat gegee word, is dat dit hier gaan oor die skepingsorde van God. So, die feit dat God hierdie opdrag aan die mens gee, indien daar enigszins enige twyfel was dat God as die skepper in gesag staan bo die mens as 'n skepsel, dan word dit hier bevestig as die Here deur hierdie opdrag te gee, baie duidelik maak dat die mens ondergeskik is aan die gesag van God. In ander woorde, dat God staan bo die mens. Mens staan ondergeskik aan die gesag van sy skepper. In vers 28 sê, die skepping staan ondergeskik aan die gesag van die mens. In vers 28 gee God die mens die opdrag en sê, onderwerp dit, wees vrugbaar, vermeerder, vul die aarde, onderwerp dit en heers daaroor. Die skepping staan onder die gesag van die mens en die mens staan onder die gesag van die skepper. En dan word die vrou gemaak. Maar interessant genoeg, die vrou word gemaak nadat die opdrag aan Adam gegee is
om nie van hierdie boom te eet wat in die middel van die tuin staan, die boom van kennis van goed en kwaad nie. Met ander woorde, Eva was nie daar om die opdracht te hoor nie. God maak vir Adam, hy stel hom in die tuin, hy sê vir hom, jy kan van al die bome eet, van hierdie een boom mag jy nie eet nie, en Eva is bestaan nog nie. En dan bring hy die diere na Adam toe, en dan laat hy hulle name gee, so dat Adam hulle kan deurkyk, en dan sien ons uiteindelik wat die doel daarvan is, dat Adam moet besef, nie een van hulle is soos hy nie. Hulle pas nie by hom nie, hulle is nie dieselfde nie. Die mens en die dier verskil van mekaar, want die mens is geskapen na die beeld van God, en die dier nie. En eers dan maak hy vir Eva, met ander woorde, die opdrag wat God gegee het, en ons kan aanvaar dat Adam die opdrag aan Eva oorgedra het, dit sou net logies sin maak dat sy geweet het, inteendeel ons weet dat sy geweet het daarvan, want in Genesis 3, wanneer die slang met Eva begin praat, dan sê sy vir hom van die opdrag wat God gegee het. Maar interessant genoeg, die opdrag wat sy vir die slang sê God gegee het, klink nie precies soos die opdrag wat God gegee het nie. So Eva het indirect hierdie opdrag ontvang. Eva was nie daar toe God die opdrag gegee het nie. En dan kom God, en wanneer hy klaar al die dieren naar hom te gebring het om vir hulle name te gee, dan neem hy sy rib, en uit sy rib uitbou hy die vrou, en die vrou word in hierdie skeppingsorde geplaas, waar God bo staan, en die mens onder God, en die skepping onder die mens, word die vrou geskape uit die mensheid, en sy word langsom geplaas. So belangrijk om raak te sien, daar is 'n direkte lijn van gesag van God, deur die mens na die skepping. En die vrou word nie in die direkte gelyn van gesag geplaas nie, sy word langs die man geplaas. Hy is primêr verantwoordelik, hy is die eerste ou wat God roep nadat die mens in sonde geval het, dan roep hy die mens, Adam, hy roep die mens, Adam weet dus vir hom wat hy roep, want hy is die een wat antwoord. En die God sê vir Adam, ten spyte van die vrou, dat die vrou, die vrou eerste van die vrug geëet het, ten spyte van die feit dat die man graag wou sê, dis nie ek wat het gedoen het nie, dis die vrou, in die eerste plek is haar skuld, en in die tweede plek is die vrou wat hy my gegee het. Dis eintlik die skuld. Is Adam die een wat verantwoordelik was? Adam is die een wat die opdrag gekry het, Adam is die een wat in die direkte lyn van gesag gestaan het, sy vrou is die een wat langsom gestaan het. Nog steeds verantwoordelik, nog steeds onder die gesag van God, daarom word sy natuurlik nie vrygewaar van die gevolge van die sondeval nie, nog steeds verantwoordelik, maar Adam was in die direkte lyn van gesag. So die skeppingsorde wat God hier stel, is God, Adam, skepping en Eva staan langs Adam. Bo die skepping onder God, maar langs Adam. Belangrik om te besef. Die tweede belangrike implikasie van die opdrag draai rondom die naam van hierdie verbode boom, die boom van kennis van goed en kwaad. Wat impliseer dit? In 3 vers 22, toe sê die Heere God, nou die mens geword soos een van ons deur goed en kwaad te ken. En dan is die vraag is, wat beteken dit as die mens goed en kwaad leer ken? Wel, in die eerste plek moet ons besef, die mens het goed geken. Goed het die mens geken, want toe God geskep het na elke dag sy skepping, sê hy, en dit was goed. Aan die einde van die skepping, na die 6de dag, nadat hy die mens geskaap het, sê hy, en het was baie goed. Alles wat die mens beleef het voor die sondeval was goed. Alles wat die mens mee te doen gehad het, was goed. Sy verhouding met God was goed en reg en oop. Die toestand waarin hy gelewe het, sy heiligheid was goed, sy kennis van God was goed, sy belewenis was goed, sy verhouding met sy vrou was goed, alles was goed. Adam en Eva het geweet wat goed is, wat hulle nie geweet het nie is wat kwaad is. En dan kom die Satan en hy kom sê, as julle van daardie boom eet, sal julle soos God word, deur goed en kwaad te ken, en dit klink vir die mens vreselik aanloklik, wat die Satan in sy sleeheid en in sy slinksheid nie vir hulle kom byvoeg nie, is in watter opsig precies hulle sal word soos God deur goed en kwaad te ken. Want ja, julle sal goed en kwaad ken wanneer julle van hierdie boom eet, maar julle sal het op 'n ander manier leer ken as wat God het ken. Sien, God ken kwaad, nie omdat hy dit, God het nie nodig gehad om kwaad te doen, om kwaad te ken nie, want God is al wetend. So God kan kwaad ken sonder dat God deelneem aan kwaad, sonder dat hy kwaad doen, sonder dat hy kwaad is, boos is. Vir die mens is dit nie moontlik nie, want die mens is nie God nie, en die mens is nie alwetend nie, vir die enigste manier vir die mens om goed en kwaad te ken, is vir die mens om kwaad te beleef, soos wat hy goed beleef het. Is om kwaad te doen, soos wat hy goed gedoen het, voor die sondeval. Kennis van goed en kwaad. Dit bring ons by die derde implikasie van die gebod.
God skep die mens met de vrije wil. Die feit dat die mens die vermoe het, die feit dat die mens geskapen is met die vermoe om te kies tegen sy skepper, is iets merkwaardigs. En hier is die diepste gronde wat een mens kan aanvoeren voor die deug van die beginsel van vrijheid. Als jij een vrijheid lievende mens is, dan is hier die diepste grondbeginsel wat daar die aspect aan betreft. Want dis vrijheid. God skep die mens met vrijheid. Vrijheid, daar is geen dieper gronde voor vrijheid als dat God die mens skep met die vermoe om tegen sy skepper te kiezen. Het is iets ongelooflijks. God kon die mens geprogrammeerd het om nie sonde te kan doen nie. God kon die mens geskaap het sonder die vermoe om sonde te kan doen en dat hy nooit sou sondig nie. Ons weer is moontlik, want God is almachtig in eerste plek, maar ons weet ook is moontlik, omdat wanneer die woord vir ons sê, dat wanneer die wederkomst plaasvind, of wanneer ons sterf as gelovig is, ons een verheerlikte lichaam sal ontvang, en ons vry sal wees van sonde, en ons nooit weer sal kan sondig nie. En wanneer ons in hier namals, in die teenwoordigheid van God verskyn, sal ons nie meer kan sondig nie. So ons weer is moontlik, en die vraag is dan, hoe kom het God nie net in eerste plek die mense so gemaakt nie? God wil hê mense moet vry wees. God wil hê mense moet om lief wees en moet vir hom leef en moet hulle self heilig en toewy aan hom, omdat hulle wil. God wil hê jy moet het kies. God wil hê jy moet het doen. Uit vrye keuse. God wil jou nie dwing om dit te doen nie. Vryheid leer vir ons iets van vryheid. Hierdie gedeelte leer vir ons iets van vryheid. Vryheid is nie altyd mooi nie. Vryheid kom saam met vratte. Vryheid beteken dat jy mense moet toelaat om 'n keuse te maak waarvan jy nie noodwendig hou nie. As jy wil vry wees en jy wil hê jou buurman moet vry wees, dan beteken het baie dikwels dat jou vryheid, die vryheid van jou buurman om daartoe gaan hoop om besluite te maak wat jy nie sou maak nie en besluite te maak wat jy nie noodwendig van hou nie. En dan sal hy die gevolge moet dra vir daardie keuses wat hy gemaak het en dis ook nie altyd mooi nie. Vryheid is nie altyd mooi nie. Maar is het diep beginsel in die skrif, dat God die mens geskaap het met die vermoe om selfs teen om te kies. Dit is vryheid. So waarom? Waarom skep God nie die mens sonder die vermoe om sonde te kan doen nie? En daar is sekerlik baie antwoorde wat mens kan gee op die vraag, en mens kan vir dae lank filosofeer daaroor, maar ek denk het kom uiteindelik neer op hoofsaaklik twee goed in die eerste plek, twee verwante aspekte. Die een is, wat is liefde as dit nie vrywillig is nie? Wat is liefde as dit nie vrywillig is nie? As daar 'n jong man is wat verlief is op 'n jong dame en elke oggend sien hy as hierdie jong dame gaan oefen, dan loop haar drafroete hier verby sy huis. En dan besluit hy, maar hy het al 'n paar keer hierdie jong dame uitgevra en sy het nie eintlik een keer belang gestel nie. Maar daar is 'n ander manier om dinge te doen en dan gaan wag hy daar op die sypaadjie en as die jong dame volgende oggend weer daar verbykom, dan klap hy en stel boeie aan haar arm en hy maak die ander deel in sy arm vast en sê, nou sal jy vir my lief wees, want jy het nou nie meer 'n keuse nie. Ek en jy is nou verbind aan mekaar. Ware liefde? Van haar kant af? Of van sy kant af? Wat is liefde as dit nie vrywillig is nie? God wil nie hê die mens moet vir hom lief wees omdat hy moet nie. God wil nie hê die mens moet vir hom lief wees omdat hy geen ander keuse het nie. God wil hê die mens moet vir hom lief wees omdat hy wil. So hy skep die mens met die vryheid om selfs teen hom te kies. En ongelukkig kies die mens teen hom. Tweede aspek wat hieraan verwant is, hoe sou mens die diepte van Godse genade ooit leer ken het as die mens homself nie in ellende gedompel het nie? Hoe sou ons die diepte van Godse genade geken het as ons nie onsself in ellende gedompel het nie? As ek nie myself in so 'n toestand geplaas het dat ek myself nie kan red nie en dat daar vir my geen ander opsie oorbly as om na God toe te hardloop en sy genade te ontvang en hy bereid is om het te gee nie. So God dompel nie die mens in sonde nie, maar God gee die mens vryheid en hy sê ek wil hê jy moet vir my kies, maar as jy nie vir my kies nie, gaan jy jouself in so 'n ellende dompel, dat wanneer ek die hand na jou uitsteek, sal jou dankbaarheid soveel dieper wees en jou aanbidding soveel dieper wees. En dis presies wat gebeur. Laaste aspek van die opdrag, laaste implikasie, en is die eenvoudige een. As jy ongehoorsaam is in die opdrag sal jy sterf. Lei dit 'n klokkie? Verbond is 'n verbintenis in bloed, in lewe en in dood, deur God ingestel.
En as jy die verbintenis breek, sal jy sterf. En dit gebeur met die mens. Die mens sterf in die eerste plek geestelik, maar die mens word sterflik ook, wat ons ook nou na sal kyk. So wat is die effek? Dit is die implikaties van die opdrag. Ons weet wat gebeur hierna, die mens val in sonde, die vrou en die slang begin met mekaar gesels, en sy neem van die vrug en sy eet daarvan, en sy gee vir haar man wat by haar was, staan daar in Genesis 3. Wat is die effek daarvan? Dit is precies wat gebeur het, wat ons verwag het sou gebeur. En die eerste effek is op die verhouding. So ons kyk na die beloftes van die verbond. Die sondeval is 'n poging om die mens naas of eintlik bo God te plaas. In vers 5, Genesis 3 vers 5, toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat hy 'n lus was vir die oë, ja, boom wat die mens kan begeer om verstand te verkry, en sy neem van sy vrugte en sy eet, en sy gee ook aan haar man by haar, en hy het geëet. So die Satan kom, en hy sê vir die mens, maar het jy geweet, as jy van hierdie boom eet, sal jy soos God word, deur goed en kwaad te ken, en die mens sê, wel, dit klink goed, maar dit klink precies die teenoorgestelde van wat God gesê het, ons mag doen en nie mag doen nie, en wanneer die mens kies om gehoorsaam te wees, besluit die mens dat wat hy wil doen belangriker is as die opdrag wat God hom gegee het, en die mens verhef homself daardeur bo God. Maar belangrik om raak te sien, die mens verhef homself nie net bo God nie, nie net homself bo God nie, maar die mens luister na die slang. Nou verstaan mooi, ons weet, die slang was die Satan. Hy het in die vorm van 'n slang na Adam en Eva toe gekom, ons besef dit en ons weet dit. Maar die vraag is, het Adam en Eva dit besef? Het Adam en Eva enige benul gehad van die bestaan van Satan? Het Adam geweet wat engele is? Heel waarskynlik wat Adam en Eva beleef het, is 'n slang. Het 'n slang wat na hulle toe gekom en was 'n bietjie vreemd, want hy kon praat. Maar is 'n skepsel. En in plaas van om te luister na die skepper, luister hulle na die skepsel. En daardoor verhef hulle nie, het hulle self bo God nie, hulle verhef die skepsel selfs bo hulle. So die mens staan nou bo God, en die skepsel staan bo die mens. Nie net dit nie. Die man wat in die direkte lyn van gesag gestaan het, van God na die mens, na die skepping, en die vrou wat langs hom gestaan het, ruil om. Jy sien wat gebeur in Genesis 3, is dat die vrou begin praat met die slang, en wat nodig was om te gebeur, was vir die man om in te tree, en te sê, nee slang, los uit my vrou, ek het die opdrag van God gekry, sy het dit tweedehands gekry, sy het dit by my gehoor, ek het vir haar dit oorvertel, maar ek is die een wat die opdrag gekry het, en ek is die eerste een wat verantwoordelik gehou sal word daarvan, ek is die een wat in die direkte lyn van gesag staan, en as jy met iemand wil praat, praat met my. Adam moes die hoof van die huis wees, hy moes verantwoordelikheid neem. Eva moes terugstaan, so die sonde hier is nie net van die man wat nie die ruggraat gehad het om die verantwoordelikheid te neem nie, die ander probleem was dat die vrou te veel van die ruggraat gehad het, en sy die verantwoordelikheid neem wat Adam moes neem. En sy plaas haarself in die direkte lyn van gesag, waar haar man veronderstel was om te staan. En is baie maklik en baie vinnig vir ons om te sê, ja maar Adam was seker besig om te skoffel aan die ander kant van die tuin. Maar die woord sê vir ons baie duidelik dat sy van die vrug geneem het en vir haar man gegee het wat by haar was. Hy was nie besig om te skoffel aan die ander kant van die tuin, hy was daar. Hy het net nie ruggraat gehad nie. Hy het nie sy rol ingeneem nie en sy vrou het sy rol ingeneem. So nie net word die mens bo God geplaas en die skepping bo die mens geplaas, heel bo in die ketting nie, maar ook die man en die vrou wat langs mekaar gestaan het, ruil om so dat die vrou nou in die direkte lyn van gesag staan en die man daar buite. Die hele skeppingsorde word omgeruil deur die sondeval, horisontaal en vertikaal. En die effek daarvan op die verhouding tussen God en mens is onmiddellik sigtbaar as God die mens roep en hy kruip weg. Selfs die verhouding tussen mense lei daaronder. Ek wil jy vinnig wys op hoofstuk 3 vers 16, aan die vrou het hy gesê, ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap, met smart sal jy kinders baar, daai gedeelte is maklik om te verstaan, die laaste gedeeltekie van die vers, en na jou man sal jou begeerte wees, en hy sal oor jou heers. Wat beteken dit? Maar die frase word net op een ander plek in die Bybel gebruik, en is in die volgende hoofstuk, by Kain en Abel. Die volgende hoofstuk 4 vers 7 is Kain kwaad omdat die Here Abel se offer aangeneem het en nie syne nie.
En dan sê die Here vir hom, is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou, maar jy moet daar oor heers. Sien, die implikasie is wat die Here vir Kain sê is, die sonde sal jou probeer beheer, maar jy moet die sonde beheer. En is precies diezelfde frase wat hier gebruik word, die enigste ander plek in die Bybel, die frase wat hier gebruik word in Genesis 3, as die Here sê, die vrou se begeerte sal na haar man wees, die vrou sal probeer om oor hom te heers, die vrou sal probeer om sy plek in te neem, die vrou sal probeer om die rolle om te ruil. En waarin in Genesis 4 dit belangrijk was vir Kain om oor die sonde te heers, is dit effens ander situasie, want mens behoort te heers oor jou sonde, mens behoort nie noodwendig te heers oor jou vrou nie, maar dis wat sal gebeur, sê hierdie gedeelte. Hy sal oor jou heers, met andere woorde, die vrou sal hierdie versoeking probeer beleef om op haar man se kop te sit, en die man sal probeer om met agressie haar daarvan af te haal. Daar is een geweldige wrijving wat ontstaan tussen in die huwelik, tussen man en vrou. Die vrou sal probeer om die man se rol in te neem, en die man sal haar domineer as gevolg daarvan, en al twee is verkeerd. Die effect van die sondeval op verhoudings is katastrofies. Die verhouding tussen God en mens en die verhouding tussen mens en mens. Want dit is die realiteit. Dit is die effect van die sondeval, is dat nou het die mens hierdie natuur, nou het die mens hierdie sondige natuur, nou het die mens hierdie natuurlijke geneigdheid om hierdie rolle te wil omruil. Die mens wil vir homself afgode skep, of meer nog, wat baie dikwels gebeur, die mens wil God so omskryf dat het hom pas. Ons wil van God iemand maak wat ons pas. Ons wil van God iemand maak wat my net wil ryk maak en my net wil gezond hou en het my net moet laat goed gaan. Ons maak van God een genie wat ons een botteltjie wryf en wat al ons wense kan vir ons kan laat waar word. Ons skep afgode, verander God om ons te dien in plaas van dat ons dien. Ons ruil die rolle om. Ons verhef die skepping bo die mens. Wanneer ons het verwys daarna so 'n week of twee gelede, wanneer die mens begin meer besorg raak oor die skepping as wat die mens raak oor die lewens van mense. Dat ons nie meer omgee om abortie in die miljoene te laat plaasvind nie, maar solank jy net nie 'n renoster stroop nie. En weer eens, ek voeg by, want ek kry elke keer pak sla as ek so iets sê, ek voeg by, ek is nie ten gunste van 'n renoster stroopery nie, ek dink net die lewens van 'n boer is belangriker as 'n renoster. Ek dink daar behoort meer aandag te wees op abortie as wat daar is op renoster stroopery. Maar ons verhef die skepping bo die mens en baie dikwels selfs bo God. En ons ruil die rol van man en vrou om. Ons laat toe dat ons in 'n samelewing begin leef waar die vroue die rol van die mans begin inneem en die mans die rolle van vroue begin inneem en is katastrofies vir gesinne, dis katastrofies vir die verhouding tussen mans en vrouens. En as daar kinders is, is dit katastrofies vir die kinders. Alles het katastrofiese gevolge en die verhoudings wat geskend word deur die sondeval. Tweede aspek is die land. Dit is baie eenvoudig. Die mens verloor die ruimte. Vers 23 en 24 sê vir ons God verban die mens uit die tuin uit. Die ruimte wat hy vir die mens gegee het om hom in te aanbid, word hy uit verban en hy mag nie meer toegang daartoe kry nie. Hy verloor die belofte van die verbond. Die derde een is die nageslag. En dis ook relatief eenvoudig, die nageslag wat die mens verwek, sal nog steeds verwek word, maar het sal met pyn wees. Dit sal met moeite jou swangerskap en die geboorte behels pyn en smart. En ek weet nie hoe swangerskap en geboorte was voor die sondeval nie, of hoe dit sou wees as Adam en Eva nie gesondig het nie, maar wat ons weet is, dit sou nie gewees het soos dit nou is nie. Dit sou nie dieselfde pyn en smart ingehou het as wat dit nou inhou nie. En die vierde element, vierde belofte, is die seun. Maar ons sien dat die teenoorgestelde nou gebeur. Die sondeval beteken die aarde en die mens, die skepping is vervloek. En die slang wat die instrument was in die hand van die Satan om dit teweeg te bring, is die simbool van daardie vervloeking. Die slang sal op sy buik seil en stof eet al die dae van sy lewe. Die slang word die simbool van die vervalle, vervloekte skepping. Die seun van die Here het verander in vloek. En die mens word vervloek in elke aspek van sy verbondslewe. Hy word vervloek in sy huwelik, hy word vervloek in sy arbeid. Die aarde sal dorings en distels oplewer en het sal vir hom moeilik wees om te werk. Dit sal moeitevol wees om te werk. Hy word vervloek in sy rus, omdat sy arbeid nou so moeilik is, is dit die versoeking om 'n ekstra dag te neem en nie jou sabbatsrus te neem nie. Omdat die werk moeilik is.
Sondeval het verwoesting gesaai in elke verhouding van die mens. Sonde saai nou nog verwoesting in die verhoudings van mense. En ek wil vir u sê, as jou verhoudings in die moeilikheid is, as jy achterkom dat daar nie een verhouding is in jou leven wat werk nie, dat romantiese verhoudings in jou leven nie werk nie, dat verhoudings met vrienden nie werk nie, dat werksverhoudings met collega's nie werk nie, dat ouer en kind verhoudings nie werk nie, en dat daar iets stikkend is en iets gebroken is daaroor, gaan soek die sonde. Dis nie jou omstandighede nie, dis nie jou finansiële druk nie, dis nie die wêreld en samelewing wat op jou werk, die gaan soek die sonde as jou verhouding stikkend is, want die sonde wat verhoudings verwoes. En is naïef om te dink, jy verstaan nie die sondeval as jy dink dat die sondekies wat jy doen, geen effect het op ander mense nie. Ons hoor het so gereeld dat mense sê, ja nee, ek doen hierdie sonde, maar dit is my saak en het niks met enig iemand anders te doen nie, ek maak niemand anders seer nie. As jy dit dink, verstaan jy nie die sondeval nie. Die sondeval verwoes verhoudings. Sonde verwoes verhoudings. Laaste aspek. Dit was, ons het gekyk na die implikaties van die opdrag, ons het gekyk na die effect van die sondeval as die opdrag nie gehoorsaam word nie. Een laaste aspek wat ons na kyk, die genade van God. In Genesis 15 sal jy onthou, wanneer God die ritueel met Abraham instel, dan word die stukke vleis uitgepak, as een teken van die verbond, en dan waar die twee partijen in die verbond normaalweg saam deurloop, gaan daar een rokende oond en een vuurige fakkel deur, al twee symbole vir God, terwyl Abraham in die diep slaap is. Met andere woorde, God sê, ek sal verantwoordelikheid neem vir my kant van die verbond, maar ek sal ook verantwoordelikheid neem vir jou kant van die verbond. En daar die element sien ons ook in Genesis. Want sien, die verlies aan die land is genade. Vers 22, toe sê die Heere God, nou die mens geword soos een van ons, deur goed en kwaad te ken, as hy nou maar nie sy hand uitsteek en ook van die boom van die lewe neem om te eet, en lewe in ewigheid nie. En het klink vir ons as 'n straf, die mens word uit die tuin uitgeskop, en die mens kan nie meer deelneem en deel hê aan die boom van die lewe nie, maar hierdie is genade van God, hoekom? Want in watter toestand is die mens nou? Die mens het nou een stikkende en een gebroken natuur, een sondige natuur. Die mens staan onrein voor God en staan doemwaardig voor God. Romeine 3 vers 23 sê, allemaal het gesondig en het ontbrekel aan die heerlijkheid van God. En Romeine 6 vers 23 sê, en die loon van die sonde is die dood. Dis die toestand waar die mens nou staan. As die mens nou toegang het tot die boom van die lewe, dan sou hy vir ewig lewe in daardie toestand. En dis die punt, dis hoe kom God sê, jy moet uit die tuin uit, nie omdat God so kwaad is, dat hy nou sommer die mens wil ontneem van sy ruimte, waarin hy God kan aanbid nie, hy verwyder die mens uit die tuin uit, as een stikkie genade om te sê, ek wil nie hê jy moet in jou sondige toestand vir ewig voortleef nie, ek wil nie hê jy moet in die gebroke toestand vir ewig lewe nie. Om die mens te verwyder uit die tuin van God is genade, want vir die mens om sterflik te word, is die enigste manier vir die mens om uiteindelik gered te word. Hoekom? Want vir die mens om sterflik te word, is die enigste moontlikheid wat geskep word vir 'n plaasvervangende offer. As die mens nie sterflik geword het nie, as die mens nie die dood verdien het nie, sou God nie sy seun kon stuur om te kom sterf namens die mens nie, want dan sou die mens self vir ewig gelewe het. Die mens moes sterflik word, om die genade van God te kan ontvang in die kruisdood van Christus. Die verlies aan land is genade. Die nageslag word behou. Die vrou sal met moeite en smart baar, maar sy sal nog steeds kinders kry. Die nageslag kan nog steeds verwek word. Daaruit vloei die seën. Vers 15 sê hy, daardie nageslag het die saad van die vrou sal die inkom en die kop van die slang sal vermorsel. Die Here Jesus Christus sal voortkom uit die nageslag. Die nageslag word behou en die seën van die Here word behou. En al hierdie elemente in die huwelik, in die arbeid, in die rus en in die voorsienigheid van vers 21 waar die Here vir die mens rokke van vel maak. Dit laat een element van die verbond, een belofte van die verbond, die verhouding. Hoe sou die verhouding herstel word tussen God en mens? Die mens is geestelik dood en die mens kruip weg vir God. Die verhouding is stikkend. Maar kyk weer na vers 21. God maak vir die mens rokke van vel en hy trek dit vir hulle aan. En daarin lê een laaste implikasie wat jy moet raak sien. Wat is die implikasie daarvan dat God rokke van vel gemaak het vir die mens? Die implikasie is dat 'n dier moet sterf. 'N dier moet sterf vir daarom 'n vel te wees, om vir die mens 'n rok van te maak. En dan sien ons onmiddellik wat hier gebeur, is dat reeds in Genesis 3, direct na die sondeval,
is daar die eerste voorbeeld van een dier wat sterf als een plaasvervanger voor die mens wat verdien om te sterf. En uiteindelijk zien ons dit weerspiel recht door die Bijbel, als God later die offerkultus instel en sê, om jezelf te versoen met mij, moet jullie een dier offer als een plaasvervanger om te sterven. Ons sien dit in die paschalam wat sterf, zodat die eerstgeborene nie hoef te sterven. Nie. En uiteindelijk zien ons dit in die kruis, als die lam van God sterf, zodat die mens kan leven. Ook dat element is reeds teenwoordig in Genesis 3, in die genade van God. Die verhouding tussen God en die mens kan net herstel word, door die een wat voortkom met die saad van die vrou, waar die kop van die slang sal kom vermorsel, homself sou kom gee as 'n volmaakte offer en kom sterf van die plek van die mens, wat die dood verdien het. En op daardie manier kan die mens weer, soos ons sien in Openbaring 22, en die mens weer toegang verkry tot die boom van die lewe, maar nou nie meer in 'n toestand van gebrokenheid nie, nou skoongewas en heilig en gereinig deur die bloed van Christus. Lid is die verbond is een bloedverbintenis door God ingestel, met beloftes en eise. Daar die eis beteken, die een wat ongehoorzaam is, verdien die dood. Maar in die sondeval, wat die hele skeppingsorde van God omgekeer het, en een verwoestende effect gehad het op die verhoudings van die mens, sien ons alreeds ook Godse genade, wat behou, wat verhoudinge herstel, uiteindelijk sy seun stuur om daar die verhoudinge volmaak te herstel, deur sy kruisdood in die plek van elke uitverkorene. Amen. Ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons het soveel inligting ingeneem vanoggend in ons tyd. Hierdie gedeelte is soveel perspektiewe wys geword. Ons sien in die woord soveel rykdom, dat het baie dikwels moeilik is om al die dinge by mekaar te hou in ons koppe, dat ons baie dikwels sukkel om te sif wat het is wat die belangrikste is om te onthou en wat het is wat die belangrikste is om toe te pas in my lewe. Maar ons wil bid dat U vir ons die wysheid sal gee om te onderskei, ons wil bid dat U vir ons die wysheid sal gee om uit hierdie gedeelte uit te neem wat ons nodig het en dat ons dit sal toepas in ons lewens en dat ons sal besef hoe groot die effek van die sondeval is en hoe groot die effek van die sonde vandag nog is in ons verhoudings. Horizontaal en verticaal. Ons verhouding met die, ons verhouding met mense. En daar kan net versoening tussen mense wees, as daar versoening met God is. En ons wil bid dat die vir ons sal wys maak, en sal leer onderskei, en sal leer om te gaan soek in ons verhoudings, waar die sonde is, waar die verhoudings breek, waar die oneerlikheid is, waar die verhoudings breek, waar die wantroue is, wat verhoudings breek, waar al die elemente van sonde is, wat ons verhoudings verwoes, en dat die vir ons sal wys maak daartoe, om dit voor die voete te kom neerle en te kom belei, dat ons die genade sal kom opsoek, wat ons geskenk is in Christus. Ons wil bid, dat die sal wees met elkeen van ons broers en sisters, wat swaar kry in die fysische aspekte van hulle lewe. Ons dink aan Domie Adam, dat die vir hom sal versterk, ons dink aan broer Japie, dat die vir hom ook sal krag gee, en dat die vir hom sal versterk, en dat die vir hom ook, sal beskerm en bewaar in die proses wat hy moet loop, waar hy nog ook 'n operasie nog moet ondergaan. Ons bid vir elkeen van die broers en susters wat onlangs babietjies ryker geword het, wat hulle kan grootmaak in die verbond en tot die eer en tot die verheerliking, dat hy vir hulle in staat sal stel daartoe om dit met wysheid te doen, sodra ons elkeen van ons lidmate aan die op. En ons bid dat hy wat harte ken, elke hart sal nagaan en elke hart sal voorsien in dit wat hulle behoefte aan het, en dit wat hulle nodig het, so dat hulle U kan dien, so dat hulle in die verbond met U kan leef, tot die eer, tot die verheerliking. Ons bid al die dinge in afhanklikheid in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Dit is ons gee geleentheid vir die opneem van die liefdegawes.
Dit is een antwoord op die prediking, gaan ons saam sing uit Sang 43. Sang 43, eer aan die Vader, ons gaan ook vers 2 sing, heil aan u aan ons dank en aanbidding, heiland aan u aan ons dank en aanbidding, en dan ook vers 5, Heer van die skepping, Heer oor ons leven, niks wat die aandag, die almag ontgaan. Vers 1, vers 2 en vers 5, ek wil toch vir u sê, ek weet daar is van u wat notas neem in die preke, en ek weet ek stel hier in die versoeking om lelike gedagtes oor my te dink, is ons so baie inligting so vinnig behandel, maar ek wil toch maar net vir u herinner, u kan maar weer gaan kyk, as u nie kon byhou nie, besef is baie inligting, het gaan nie altyd so wees nie, ons wil net nie die reeks onnodig lang uittrek nie, maar u kan maar weer gaan kyk op YouTube, as u nie bygehou het nie, en moet nie ontmoedig word nie, hou maar in gedagte, jy kan maar weer gaan kyk na die tyd. Gesang 43, antwoord op die prediking, vers 1, vers 2 en vers 5. Heer aan die Vader wat alles gemaak het, Heer aan die Seun, ons verlosser en vriend, Heer aan die Gees wat ons lei in die waarheid, aan God drie enig ons lof en ons lief. Heere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees. Gee ons die liefde, geloof en vertrouwe, om u gehoorsame kinders te wees. Heiland aan u, al ons dank en aanbidding, u het kom soek, ons van sonde gered, deur u verdienste kom ons na die Vader, oor hy sy kinders sy lied en gebed. Heere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons deur sy woord en sy Geest. Gee ons die liefde, geloof en vertrouwe, same kinders te wees. Heer van die skepping en Heer oor ons lewe, niks wat u aandag geal mag ontgaan. Groot is u werke, herskepend die liefde, heerlik o Heer, is die heilige naam. Heere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees. Gee ons die liefde, geloof en vertrouwe, om u gehoorsame kinders te wees. Net is ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van u. Amen.